Hallo julle, ek hoop dit gaan goed. Nummer 9 van die belangrike items van voorbereiding, krag en energie. En hoekom dit so belangrijk is, is basis vir twee hoofredes. 1, elektroniese kommunikasietoerusting en 2, vir mediese toerusting. In een situasie waar alles in mekaar val, waar die hele systeem af is, bijvoorbeeld Eskom, wij het ook al sy gat gesien, en daar is nie meer krag nie, en afhangende van wat die situasie is, of jy gaan onttrek, of jy gaan vaststaan, jy gaan energie nodig hê. En die belangrikste is natuurlijk die radiokommunikasie, want die selfoontorings gaan nie werk. So jy moet op een mate met mekaar kan communiceren. So en jou radio is natuurlijk sy batterij gaan pap raak. Jy kan natuurlijk een korttermijn plan maak, soos in jou Karla enzovoort, maar op een lang termijn gaan die petrol ook klaar raak. So jy het een vorm van energie nodig, om jou toerusting draai natuurlijk, ook in een situasie van energie, of het politisch is, of economische ene, daar gaan natuurlijk soos gewoonlik een gewelddadige scenario uitdraai. Ek sê nie, dit gaan nie, maar in algemeen is dit die situasie. So dan moet jy natuurlijk ook in een hospitaal of in een medische centrum situasie, moet jy kan een manier kry om krag op te wek vir die toerusting. Nou natuurlijk in een groot termijn, groot area plan, is daar natuurlijk idee of, kom ons sê voorbeelde, vir hydroelektriciteit, weet, damwalle, water, maar een ou kan nie te veel nou in daai scenario ingaan nie vir redes. So kom ons kyk na die twee vorme, is natuurlijk weer eens jou kort tydperk, jou kort mobiel en lang tydperk. En as ons kyk na die internet, nou ek het een paar voorbeelde gaan trek vir julle van een idee wat ek kan kry. En as julle kyk hierso, is basis jou klein solar paneeltjies. So wat hierdie is, is natuurlijk vir jou grypsak of in jou kamp goedjies om klein goed te laai. Hierdie is basis net USB. So hy vou oop, ek dink is 8000 mAh powerbank. So jy kan natuurlijk goed soos jou selfoon en al dat klein goed laai. Daar is sekere moderne radio's, handradio's wat die batterij ook met USB kan laai. Jy kan ook versekere van die radiokies van oorsee af kan die batterij koop wat die funksie het, maar natuurlijk gaan het lang vat. Maar in een scenario waar jy bijvoorbeeld by een observasiepos is en jou grypsak, of jy word daar afgelaai en jy is daar vir een paar dae, gaan jy een vorm hê om jou handradio of wat ook al jy het te moet laai. In so geval is een klein type solarpaneeltjie lekker. Maar het is vooral met sekere goeders is dit, hy vereis 12 volt of 8 volt en USB is 5 volt. So dan kyk ek na voorbeelde en die goed is baie moeilik om te kry in Suid-Afrika. Jy kry so hier en daar dieres en dan kry jy by sekere Chinese winkels en so, en kry jy crap made in China, Hong Kong goeders. Maar hier is nog voorbeelde en jy wil verkieslik ene hê wat kan 12 volt laai. So hier is weer eens soos 'n klein mobiele type enetjie met 'n powerbank en dan gaan jy hier soos by Banggood, natuurlijk jy oorsee soos Wish, Banggood, AliExpress. Hulle het van die goeders en dis natuurlijk moet jy dit weer invoer of oor internet koop en jy weet nie wat die situasie is met die postkantoor enzovoorts. Maar daar is mense wat sukses het met Banggood in die plekke. Soos hier soos hulle is 25 watt, 12 volt paneelkie. So natuurlijk, dit is dalk nie noodwendig te goed vir jou batterij nie, maar as jy kyk na die Biofang radiokies, en jy vat so 12 volt solar paneel en jy sit om daai houer in wat hier die batterij mee laai, hy werk, geloof my, ek het dit al getoets, maar ek weet nie of die output specifiek gaan wees wat hy nodig het, maar hy laai wel jou batterij. En dan hierso weer eens is ook een vorm se 12 volt portable. Wat lekker is van die 12 volt is baie toerusting, soos speakers, soos radio's, en alle nog om goed wat jy kan gebruik. Soos jy kry nou al kampketels wat werk op 12 volt, jy kry skeermachine wat werk op 12 volt. So jy kan so type iets gebruik vir klein elektroniese toerusting. Ek meen, jy wil soek ook in die lang termijn of jy nou in die veld vaststaan, takkies onttrekking, of jy nou vaststaan, wil jy nog steeds kan mooi maak en die, jou weet, jou humanity wil jy behou. So weet jy soos so 467 rand op Banggood, dan is daar hier deal up in Suid-Afrika, 12 volt, 2 watt, 2 watt is baie klein, hy gaan seker net so groot wees. Klein, maar jy kan, seker met 'n lang tydperk, kan jy elektroniese goeders laai. So, jy het vorm van klein elektroniese toerusting, wat jy kan laai vir klein goed, op 'n kort termijn, of selfs lang termijn. En as natuurlijk ook met al die load sharing in Suid-Afrika, is dit ook iets om so iets te hê as 'n geskenk, bijvoorbeeld om iets te gebruik, om net jy lewe vir jouself makkeliker te maak.
Hier is nog een via D-Lab. Hier is hulle, is een keer wat jy jou skootrekenaar kan laai. Nou natuurlijk, voor al vir data monitoring, gaan skootrekenaars en tablets baie belangrijk wees. As jy deel is van die onttrekking scenario, waar jy deur 'n VBS gaan, 'n vlugtelingsbeheersentrum, waar hulle ons natuurlijk die vlugtelinge wil ontvang, dan moet daar 'n data netwerk op wees. En jy moet kan stoor, natuurlijk moet daar kan beplanning doen, dan moet kan data, natuurlijk informatie moet gestoor en gebare word vir 'n later tydperk in die doelwit. So skootrekenaars is belangrijk, en natuurlijk kan jy dan jou skootrekenaar laai deur hierdie goed. Maar 'n meer langer termijn tydperk, is een groter systeem. Nou, algemeen is dit solar. Want natuurlijk, Suid-Afrika is deel van Afrika, daar is meeste van die land is daar altijd sonskyn. Seisoene kan dan relatief verander, maar selfs al is het bewolk met een lekker systeem, kan jy nogals goeie kracht trek. Vooral in die hospitaal scenario, of as jy jou opkamer het, of jou radiokommunikasies, soos jou radiocentrums, is een groter systeem baie belangrijk. So wat jy ouwens doen, en is een ding wat nou baie algemeen raak, en is ook een teken, en ek moet vir julle vertel, ons was by so'n kamp gewees, paar maande terug, in Kalinin, en wel om Kalinin, daar nabij, en die boere daar, sy sonpanele word gesteel, want dit word nou een teken vir die mense wat wil moeilikheid maak en wil vat. So dis nie meer die oude daar van die TV of welke hi-fi nie, dis nou solarpanele, die ouwens raak slim. So wees asseblief net versigtig, en ook moet jy verstaan, ek gaan aanbeveel, as jy so'n systeem bou, moet nie jou panele aan jou huis vasthet nie. Die rede daarvoor is, volgens wette werk dit soos jou DSTV dish, jy mag hom nie, as jy bijvoorbeeld jou eiendom verkoop, mag jy dit nie van die huis afhaal nie, dit moet deel bly van die struktuur. Net vir die van julle wat dit nie weet nie. So, probeer hom altyd mobiel maak. Maar ook, as al een scenario is in 'n tyd, waar dinge moeilik gaan, en jy bly vast aan jou area, of wat ook al jy gaan doen, wees verseker dat jy gaan op jou dak, gaan jy een teiken nie. As jy daar in die ooste van Pretoria ry, of jy ry Sandton deur Johannesburg, sekere areas, as jy kyk, kan jy net panele op jy hele dak sien. Oral, as jy swembaddens, al die huise het hierdie vorm van panele op. So, jy maak jyself een teiken in een scenario of een situasie waar ouwens gaan kom pla, as hulle graag swaar kry, en hulle het niks om hulle te help nie. So, neem net daarvoor ook in acht. So wat die ouwens actually doen is hoe dit werk is, het gewoonlik natuurlijk jou sonpaneel, en van daar af gaan hy deur na een batterij toe, een kraagbank. Maar wat jy ook moet gebruik is, hulle noem het een charge controller. So wat die ding is, baie van die panele laai op 18 volt, of maximum gaan hy tot om 18 volt. Nou jou batterij is 12 volt, en soos alternator weet jy gaan 13, 14 volt per tyd keer. So die controller, gaan nou vir julle wys hoe lyk dit, hy reguleer die kracht af na 12 of 14 volt, jy kan hom stel, en dan sit hy net genoeg in wat die batterij nodig het, anders gaan jy wat batterij oorlaai. As ook hy regulering kyk, as jou batterij vol gelaai het, dan stop hy, want anders gaan jou batterij heel tyd net aan hy laai, en dan kan hy ook begin met die reverse charge, wat baie sleg is jou batterij. So hierdie controller reguleer die in en uitsette van wat hierdie paneel en die batterij doen. En as jy kan kyk, op die prentjies, dis basis, hoe hy like en wat hy doen, dis wat die ouwens gewoonlik doen. Van die ouwens het batterij, hulle sit hulle gewoonlik of in serie, as jy vir parallel gaan, as ek raag, ek moet my elektrische aanhou, of in parallel, as jy serie gaan, gaan jy 24, 28 en so, van die ouwens doen het. So as jy in parallel sit, hou hy in 12 volt. As ek verkeerd is, ons elektrische ouwens help my hier reg, maar as ek raag is, is parallel, bly 12 volt. Maar wat ook lekker is, jy kry nou mobiele systeme, wat jy kan ronddra, baie ouders noem dit een UPS, uninterrupted power supply, een partij noem dit een portable power bank. So, basis hoe het lyk, hierso is die systeem, so hierso kan jy sien, is die solar paneel natuurlijk, ek het sommer gegaan, ek gaan kyk na Elies, Elies is oorlogs in Suid-Afrika beskikbaar, soos jy kry soos inverters, dan kry jy off-grid systeem wat baie goed is, dan kry jy verskillende type batterije, as jy kyk na batterije, dan kyk jy na gel, jy kyk na die LED ion, al die type goeders, en gewoonlik jou dieder batterij, as ek reg is, is jou lithium ion batterij. Hulle hou baie lang, hulle is baie goed, maar hulle is baie dier. Maar jy kry gel ook. Ek meen, wat baie ons doen is, wat ek het ons vir my ingebouw, jylle kan kyk op van die video's, ek denk daar is een video daar oor, ek het 10 watt paneel gevat, met een controllerkie, en een romeisbak vastgemaak,
en ek het 2 hekmotor batterij binnenkant gesit. So daai ding laai so 5, as het goeie dag is 10 uur, laai so 5 punt iets watts ampere uur op daai 7 ampere batterij. So hy laai hem so 3 kwart vol plus minus op een goeie dag. En daardoor laai ek klein USB's, ek laai my radio deurom, klein mobiele dingetjie. So as jy natuurlijk wil een goeie systeem hê vir jou yskas, ook natuurlijk die ouwens wat overlanding doen, 4x4, jylle sal weet, ek vertel ook vir jylle met die karavane, hierdie nie, jy weet, een goeie kamp yskas, kan aanvang van die model en batterij, kan hy vir daar lang, kan die ding actually jou yskas en jou vrieskas koud hou, baie belangrik daarvoor. So, natuurlijk jou sonpanele, jy kry verskillende panele, die average wat die ou sal sê, min of meer die ou moet gaan as jy langtermijn beplan, kyk vir so ten minste 120 watt, is een lekker decent, so as hulle gaan gewoonlik, as jy mooi kyk vir so 1000 rand, nou jy kry natuurlijk, excuse ons ook het baie sinus, jy kry natuurlijk die Made in Hong Kong, die Chinese ene wat baie van ons arm gaat te koop, en dan kry jy natuurlijk modernis wat opvou ook, wat lekker is, en so dit is fantastisch. So as ons nou kyk, na die verskillende batterijen, en jy sê, die contrarie, dit is wel een like, jy krij natuurlijk ook die goedkoper is 150, 200 rand by die Chinese winkels en by ander plekke en so aan, maar as jy wil langtermijn belê, gaan jy natuurlijk in een goeie kwaliteit in een en hulle is een paar aan, want dit is pas jy so hulle like is, soos een gewone contrarie, dan kan jy stel wat, dan kan jy die doen, so die van julle wat het nie weet, nie toevallig. Nou, hierso is wat ek vir julle actually wil wees, wat dat een goeie idee is vir een geskenk, of as jy iets wil kry wat jou huis kan beter maak, of selfs as jy gaan kamp. Baie van die ouwens wat ek weet, vooral in Amerika, die overlanding in 4x4, hulle hardloop hierdie systeme af. As ook ouwens wat baie keer soos, hulle doen swijswerk, of grindwerk, weet, constructie of technische werk, van hulle bakkies af, sit hulle so inverter systeem in. Nou wat hierdie is, dit is een powerbank, dit is een klaar batterij, met sy inverter ingebouw, en dan kan jy omlaai dier kracht, of dier die kar, of dier die soonpaneel. So, dit is, hierdie is, dier Elis, hierdie is lekker klein, ek het hom gesien, hy in die box, hy boulders, hy is omtrent net so groot, hy is, vat omtrent, 4 baksteene, met die diameter, hy is nie so zwaar nie, maar, weet, en dan kan jy natuurlijk jou 220 inset, en jy kan jou 12 volt inset, jy kan jou USB, en hulle wys vir jou hoe vol hy is, enzovoort. So hierdie ding kan jy definitief dier een paneel, en uitgewoonlik het hy klas uit controller in, so jy plak net jou solar paneel in, en hy laai. So hierdie is, dis het ding hierdie, hierdie is hier 150 watt, maar jy kry die klein mini eniekie, hier soos hy, jy sien mini ene. Nou, as jy net ietsie soek genoeg vir jou radio, as jy bijvoorbeeld net vir af en toe wil handradio laai, jy wil jou talk, jou HF radio laai, van die ouwe HF radio sal baie kracht, die nieuwe is dit een bykie beter, of jy wil dalk net jou CB gebruik, en jy is nie in jou kar, jy is dalk by jy is, en jy wil, dan kan jy die soering gebruik, jy laai hom ook natuurlijk, dier een solar paneel, of dier jou kar, as jy afstand draai, en dan het hy 12 volt, so hy 2 12 volt outlets, en 'n 9 volt outlet, dan het hy een micro USB, baie van die nieuwe phone gebruik micro USB, en een USB vir ander goeders. So hierdie ding is erg net so klein, hy gaan nou nie heel dag op een zwaar ding hou nie, maar vir klein toestelling, vir 1400 rand is dit erg nie een slechte geskenk of een slechte belê nie. Dan as ons nou begin kyk na die groter goeders, hierdie is Flexo Power. Dit is een Suid-Afrikaanse produk, word gemaakt hier in Suid-Afrika, alles in Johannesburg, en ek sal baie graag my hande op van hierdie goed wil kry, ek sal hulle bykie vraag vir een borg, daak sal hulle my help, of as jy welke bezigheid het en jy wil vir my iets gee om te borg, ons toets om, ons review om, ons kyk wat ons kan maak vir jou, en ek wil, ek het plan ook om te gaan kamp binnenkort, so ek wil weer bykie kamp video's doen en uitkom, ek het officieel hierdie week nou, ek is nou klaar gewerk, ek is op verlof, dus kom ek ook so stil was, ek was siek gewees, verkoue gehad, so dinge begin weer goed gaan. Nou, van hierdie goed is natuurlijk baie prijsie, soos hier is 1300, ek dink is die ampere uur. So hier is billiekies, die ouwens hardloop hulle yskaste vir daar, hang af natuurlijk van die yskast en die grootte van jou powerbank, maar standaard size, ek dink is die 150 watt, 250 watt, hardloop van die ouwens hulle yskaste vir omtrent 3, 4, 5 daar in 1. So, natuurlijk, hierso is een kleiner eniekie, dit is die River 600 vir 7000 rand. Hierso is die Lithium Portable Power Station, hy is ook so, hy is bykie groter, is die 555, amper 10000 rand, die Mojave, en dan maak hulle ook solar paneel. So, natuurlijk,
Die solarpanelen wat hierdie ouwens maak is top kwaliteit. Dit is nie made in Hong Kong nie. Hierdie ouwens maak rarig kwaliteit producten. So hierso as kan jy sien, is van die kleinere panelen wat opvou. So hy vou uit en dan krijg je ook natuurlijk flexible panelen. Wat baie van die ouwens in die overleiding doen in Amerika is, hulle vat hierdie flexibles en maak hem op een manier vast op je bonnet. So hy is vast op je bonnet, hierdie ouwens raai, en terwijl hy heel dag raai, dan kan jy soos omlaan as jy afval kan neem op die grond sit. Maar omdat hy lekker flexibel is, pas hy mooi boor die bonnet. Die ouwens gebruik dit ook. So ja, julle kan bietjie kyk hierso, ek sal net die websites in die description sit. Maar dit is wat ek ou Flow doen, FlexoPower, hulle maak hierdie goed self. En ek het al gekyk en ek gaan review kyk. Fantastiese produk. Julle kan trots af Suid-Afrikaans ondersteun. Hier op Takealot kan jy ook gaan kyk, verskillende groottes, verskillende pryse, R7000. Ja, weet van ons is het baie geld. Van julle kan het bekostig. So, IC, DC, UPS, 3500, 10000, 2, 8. Jy sien, Elis maak groter ook. 9000, 7000, Echo Flow ook. So, jy weet, daar is een paar goed, dat is een paar rand, maar dat is een fantastische belegging. Dan krijg jy groot manne, soos die Gold Zero, die Yetis. Hulle, hierdie is 6000, hulle maak groot goed, en hierdie goed is een sterk, en glo my hy hou. En hulle, ek weet hulle gebruik het ook in Afrika en in die Midde-Ooste by die hospitale, die mobile hospitals, gebruik hulle dit ook vir die toerusting. So dis, as jy definitief vir dalk 'n dokter is, of jy wil 'n bydra maak, kry vir jou switch, hier is een goedkoop eenetjie, R3000, 168, so hier is klomp verskillendes. Julle kan gaan kyk, hier is op die kilot, kyk net mobile power station, dan kan julle deurgaan. Ook een baie bekende maak reg oor die wereld is Jackery. Jackery needs no introduction. Fantastische product. Nogal is dier, maar is kwaliteit in het hou. En ja, hulle is paar plekke beskikbaar. Julle ouens kan gaan kyk daarna. En natuurlijk ook, wat nie regtig so algemeen is nie, maar jy kan gaan kyk na windturbines. Nou natuurlijk die van julle wat in PE was Londense wereld is, daar is daar groot elektroniese turbines. Jy kry kleiner is, soos letterlik hulle is omtrent meter in diameter wat jy by jou huis kan opsit. En dit gee natuurlijk ook vir jou krag, soos die windwaai, en jy kan dit ook koppel aan 'n batterysisteem. So windkrag kan jy ook gebruik. Ek weet nie wat is, hoeveel maintenance is op hierdie goed is nie natuurlijk, so dit is nou weer baie draai, soos baie mechanica, so met tyd en wyl mag jy daar probleme kry, ek sien, jy gaan nie maar dink ook daar. So jy, wat lekker is van die solar systeem met die batterij en controller, is jy sit hom net neer en hy laai. Daar is nie rarig maintenance nie, dit is baie makkelijk en is min werk. So ja, dit is nommer 9 ouwens. As jylle enigszins idees ook het, of as ek iets gemis het, sit het vir ons by, ek sal het graag ook, weet daar kan ek later in die video ook in bysit, jy is welkom te gesels in die kommentaar, ek hoop het het gehelp, maar ja, definitief, vir radiokommunikasie, yskaste, mobiele hospitale, een ou moet een vorm van energie en elektrisiteit kry, om die goeders te kan hardloop, so dit ook natuurlijk dat jy een bydra kan gee, maar ook om jou leven en jou leven baie makkelijk kan maak. Ek sien julle volgende keer, pas julle self mooi op, tot ziens.